Nou ja, die acteur, schrijver en zanger German Geldenhuys skuier vanochtend hier bij ons om oor sy nuwe liedjie Ingeval te gesels. Hy het sommer hier ingeval om te gesels. Goeiemôre. Goeiemôre. Ek weet nie hoe julle dit elke oggend doen nie. Dis baie vroeg. Ek is meer 'n naguil as 'n oggendmens. Maar het is baie lekker om hier by julle te wees. Altijd lekker by die groot ontbijt. Wel, dis waarmee ons moet begin. Want sy aand het laat geëindig en sy oggend het baie vroeër begin as wat 'n mens weet. Vertel ons so 'n bietjie. Soos jy gesê het, Ingeval het vandag gereleased, vrygestel op al die platforms en so aan. Maar eergister het ek 'n e-pos gekry van Apple Music af wat sê, meneer Geldenhuys, in Engels nou obviously, meneer Geldenhuys, daar is 'n kans dat u enkelsnit nie op Apple Music gaan verskyn op die dag wat u dit sou wou hê nie. So hou dit maar net 'n gedagte en natuurlik dan gaan my stresvlakke 300% op want dan dink jy het nou al hierdie goed beplan, jy het nou onderhoud met groot ontbyt en dan moet jy gaan dames en here my enkelsnit sal binnekort vrystel. Exactly. So so dit het 'n bietjie gestres en hulle toe en ek het hom gestel om gisterand 1:00 of vanoggend 1:00 vry te stel. So toe moes ek wakker bly tot 1:00 om seker te maak dat hy daar gaan wees, want dit help nou nie ek kom sit hier op die bank en gaan ja, gaan soek hom maar op die iTunes, jy weet en dan sy nêrens. Ja. So en om van my huis af te by julle ateljee te kom, het beteken dat ek so net na 4:00 moes opstaan. So nou my en jou met ander woorde. Presies. Ja. Ja. Okay. So ek wees dankbaar. Dit is waar, dit is waar. maar en die ander ding is obviously jy weet as jy oor 3 maande van nou of kom sê so 8 tot 10 weke binneland kyk en sien ek het heavy ringe onder die oë. Weet maar, dit was vandag gewees, want ek moet nog hierna gaan binneland tonele ook skiet. Maar en as ek het nie mis het nie, is jy nog vanavond op Tokka se show ook? Ek is op Tokka se show ook, ja. So, ja. Ek meen, luister, ek is bitter dankbaar en dis baie lekker om al die goeders te kan doen, maar ja, nie as jy 1:00 die oggend moet sit en jou foon die hele tyd refresh om seker te maak jou goed is gelaai soos dit moet wees. Doen. Ja, ja, Tokka, ek weet jy kyk. Wees maar saggies op hom vanaf. Ja. Wees maar saggies. Ja. En drak koffie aan. Drak koffie aan. Tokka sê altyd, ek is sy lang verlore seun, so hy sal na my kyk. Maar ek dink ek het iets sterker nodig as koffie. Hy sê dit vir almal. Is dit? Ja. Damn it. Hoor, sê vir ons nou, hoe werk 'n mens, jy het geverwys na jy moet nou al hierdie goed doen vandag. Hoe werk 'n mens dit in 'n dag se skedule? Hoe bepaal jy waar jou energie en jou fokus moet wees? Luister, my hele lewe lank was ek iemand wat gegaan het, go with the flow, jy weet, vat soos dit kom. En dan word jy ouer en besiger en jy begin goeders aanpak. Die enigste ding wat my absolute redding is 'n lysie op my foon. Jy weet, soos 'n reminder lysie. Ek lees soms in die aande voor ek aan die slaap raak, dan maak ek my lysie vir wat ek die volgende nag moet doen en letterlik omtrent elke 3:30 deur die dag. Check ek gaan ek ek in daai aftik. Okay, ek het daai persoonlike want anderste ek sal dit heeltemal verloor. Nee, dit is nogal intens. So ek stel dit voor aan iemand wat miskien soos ek altyd gesukkel het met en ook ek is nogal 'n wat is die mooi Afrikaans woord? Nee, ek weet nie. Procrastinator. Die Afrikaanse woord vir procrastinator is luigat. Ek is een. Luigat, ja. Okay, dan ja. Maar nee, Elsa, ek maak jou lysies. Ek kan nie dink dat iemand so solid soos jy lysies moet maak nie. Ek maak lysies. Almal maak blijkbaar lysies. So ek het nooit. Ek meen, jy besonder weet, Perel, akteurs, ons lewe in 'n kreatiewe realm. Dis 'n verskoning. Maar jy sal verbaas wees om miskien te hoor, ek is een van daai mense wat dan nou ook 'n streepie moet gaan deurtrek, jy weet, deur die woord trek, soos dat ek het afgehandel het. Ja. Maar selfs op 'n rekenaar ook. Dit is ek het nou nog hierdie gesprek met iemand gehad. Ek is nie in my lewe oor die algemeen anaal oor vreeslike goeders nie, oor baie goeders nie, maar ek het 'n ding oor 'n unread message, soos as op my foon kyk en my inbox het jy moet hom tik. Ek moet hom tik. Al beteken dit ek moet letterlik gaan, "Hi, ek sal jou vanaand terug e-mail." Ek moet nie my foon en die WhatsApps moet ek altyd lees, so baie keer dan dink mense ek is ongeskik, want dan sê hulle, "Jy het my al 3 ure terug blue tick op WhatsApp, maar jy doen niks vir die plan." Dis letterlik net my eie sanity om net te kan gaan, "Ek sal nou met daai deel, ja." Nou, te midde van hierdie besige skedule het jy nou kans gekry om jy weer enkelsnit ingeval dan nou na die middernagtelike ure gisteraand om nou vry te stel. Hier's 'n aanhaling van iemand van George Eliot wat sê it's never too late to be what you might have been. Ja. In jou persvrystelling. Vertel 'n bietjie van die liedjie. Okay, so ek wil net sê die rede hoekom ek so mal is oor daai quote is ek hou van die idee dat daar nie in enigiemand se lewe
'n eindpunt is waar, of kom ons sê 'n point of no return is waarna jy niks meer kan doen nie, jy weet. Mense sal sê die lewe eindig op sinema 60 byvoorbeeld, of nee, jy weet, ek's nou te oud om dit te doen. So, en die ding is, jy is nie. En ek het vir 'n langer soort van gewroeg met die idee dat jy weet, as jy nie in jou 20s al musiek vrygestel het, dan gaan jy dit nooit doen. Dan moet jy dit verby. En toe word ek 30 en toe slaat ek so 'n bietjie van 'n depressie, want ek dink, kanse is verbeur, jy weet, ek gaan nooit my eie goed vrystel nie. En toe word ek 32 hierdie jaar, en toe het ek net besluit, ek het nou amper gevloek, maar toe het ek net besluit, hou met dit, ek gaan iets vrystel. En verlede jaar was daar 'n storyline op Binnelanders geweest waar my karakter so half 'n sangloopbaan gehad het, baie interessante, controversiële sangloopbaan gehad het, waar mense my tot vandag toe nog wil klap met 'n handsak in die winkelsentrums en by feeste. Seepie mense. Iemand het my nou amper met 'n pannekoek gegooi by 'n fees. Dit was baie interessant. En jy sal weet, dit is mense raak intens. En toe moes my karakter in die show, in Binneland, moes hy 'n liedjie geskryf het. En ons skrywers het vir my gesê, hoorie, maar moet ons miskien, jy weet, 'n professionele liedjie skrywer inkry om het vir jou te doen? Of hoe? En toe sê ek, wel, luister, ek dreig nou al vir die afgelope 5 jaar om iets te doen, procrastinating, maar net aan die pad van 5 jaar, lyk gat, ja. En, en toe het ek besluit, ek gaan nou skouer aan die wiel sit. Toe is dit baie moeiliker as ek gedink het. Mens dink mos, elke mens kan, enig iemand kan 'n song skryf. Was toe heel wat moeiliker, want dit is moeilik, ek dink het so makkeliker gewees het as ek het heeltemal net uit my eie perspektief geskryf het. Ja. Maar nou moet jy dit skryf asof dit ook vir 'n karakter is, so jy moet so altyd middeweg vind waar dit op jou van toepassing is, maar ook op. En en toe op een oggend in die stort, ek sal dit nooit vergeet nie, ek was heavy deur die slaap gewees, soos gewoonlik, en ek was op pad werk toe, en iets het net vir my gesê, jy weet, iets wat Johan Oberholzer, bekende Suid-Afrikaanse liedjieskrywer, een keer vir my gesê het, is 'n song moet sê wat mense nie kan sê nie. Iets wat sê maar, 'n oom wat langs sy vrou op die bank sit, en hy wil graag vir haar sê hoe hy voel, maar hy kan dit heeltemal in sy eie woorde omsit, en dan moet hy vir haar sê, my vrou luister na hierdie liedjie, jy weet, en dit is hoe ek voel. En toe, in daai oomblik, dink ek by myself, as al iets is wat ek sou wou hê die mense in my lewe moet weet, omdat ek partykeer hulle op WhatsApp blue tick los, jy weet, en nie reply nie, en omdat ek miskien so besig raak dat ek nie by hulle uitkom nie of wat ook al, ek sal net wil hulle moet nooit daarin twyfel dat ek lief is vir hulle en dat hulle belangrik is vir my nie en so. En toe het ek besluit om 'n song te skryf wat basies sê, in geval jy ooit sou wonder, ek is lief vir jou. Maar so met ander woorde, dit kom neer op 'n liefdesliedjie, maar dit is nie noodwendig net gerig op iets soos 'n verhouding of 'n huwelik byvoorbeeld nie. Dit kan vir, jy weet, familie of vriende ook dan wees. Yes, ja, ek is nogal 'n groot fan van liefde is liefde, jy weet. Ek meen, ja, jy kry obviously verskillende types liefde. Jy kry verliefdheid vir mense wat jonger is as ons almal. jy kry mense wat al jare saam is, wat baie lief is mekaar. Ek dink byvoorbeeld 'n baie special liefde is ouers en kinders byvoorbeeld. Ek meen, ek is self nie 'n ouer nie, maar ek moes nou 'n storielyn gespeel het waar my karakter 'n ouer word. En ek het nogal invested geraak in daai babietjie wat nie eers my kind is nie. Is een van ons kameramanne se kinders, maar ek het heavy invested geraak in daai kind, en ek gedink, yes, ek sal vermoor vir jou, jy weet. En ek sal regtig berge versit, en ek dink daar's so, ek meen, ons almal weet dit, maar die liefde is net hierdie ongelooflike energie in die wêreld, en what the world needs now is love, sweet love. All we need is love. All we need is love, exactly. Yeah. I mean, met alles wat in die wêreld aangaan, jy weet, ek kan nie dink dat dit, maar ek vind ook, en ek weet nie of dit miskien 'n Suid-Afrikaanse probleem is en of dit 'n wêreldse probleem is, maar mense is nie baie geneig om vir mekaar te sê hulle is lief vir mekaar. Yeah. Jy weet, ek het in 'n huis groot geword, ons sê elke liewe keer dat ons mekaar sien, as ons 'n foon oproep doen, as ons 'n voice note stuur, is ons altyd lief vir jou aan die einde. Dis net 'n half, miskien het dit 'n half 'n bietjie klisjé al geword, maar ander mense, of baie mense wat ek ken, doen dit glad hê. So ek het byvoorbeeld was in 'n kleiner gaan gesprek, en my boetie bel my om letterlik vir my te vra waarso het ek sy tang gesit. En ek sê toe, dis net in daai kassie, die onderste kassie. Okay, lief vir jou, bye. En ek het by mense gesit en hulle het gesê, "Hoekom sê jy vir jou broer lief vir jou?" Sê ek, "Want ek is." Ja. En toe sê hulle soos, ons het ek doen dit met my broer nie." Sê ek soos, "Okay, cool, almal se familiedinamikas is anders, maar ek dink ons moet dit meer vir mekaar sê." So spesiaal. Hopelik kan die song vir party mense wat bietjie sukkel daarmee, 'n bietjie help om te sê, "My vrou, hier is ons vir jou liedjie." Wat daai ouetjie van Binnelanders vir geskryf het, en dit sê soort van wat ek wil, jy weet. Ek het 'n ou gehad, ek hoop nie ek praat nou uit my beurt, maar ek het 'n ou wat vanoggend vir my 'n boodskap gestuur het nadat hy die song gehoor het. Toe sê hy vir my, hy verwag oor 'n paar maande hulle eerste kind, en dit het vir hom
heavy baie, want dit is precies hoe hy voel. In geval jy ooit sou wonder, ek is lief vir jou. En ek wil net, jy moet nooit twyfel aan my liefde vir jou en die feit dat jy deel is van my en al agters nie. Ja, dis tyd dat mense meer daai universele liefde deel met mekaar. Ja, man, so Peer, ek is baie lief vir jou. En ek is lief vir jou. Ek ken jou nie so goed nie, maar ek ken jou ons nie. Dis soos hy oom wat by sy derde troue vir sy vrou gesê het oor die toespraak moet maak, toe sê hy, ek is lief vir jou, ek sê jy laat weet as dit verander. Ja, exactly, maar exactly. Dan ek is lief vir jou ook. Ek is lief vir jou ook. Ja, sien, ons moet mekaar het meer sê, man. Ons sê dit. Ja, so as, ek meen baie van mense het bijvoorbeeld met COVID die laatste 2 jaar mense aan die dood afgestaan, jy weet, en hoeveel keer het ek op Facebook gelees wat mense geskryf het en gesê het, ek wens ek kon nog 1 keer vir jou gesê het toe ek oor jou voel, of ek wens ek het nog jou meer waardeer of wat ook al. En as al 1 ding is wat ek geleer het in die laatste 2 jaar, is as jy happy is, sê dit, as jy hartseer is, sê dit, as jy dankbaar is, asseblief, sê dit, en as jy lief is vir iemand, sê dit. Dit is een wonderlike manier om jy leven te benader. Baie dank. Dank so. Die tyd gedaan, die groei, tyd is voorbij. Ek hoop, daar is nog 1 minuut of 6 oor, maar dit is nou dit. Hierna gaan Germaan natuurlijk vir ons sy liedjie sing, in geval, ons kan nie daarvoor wacht nie.